Ons lewe in 'n gespanne wêreld. In vermaak, geldmakery, die stryd vir mag, selfs in die gesoek om te bestaan. Is alles skrikwekkende mag wat besitneem van liggaam, siel en denke. Dit stuit vir niks. Die pas versnel en die mens eis net meer en gouer. Sodoende verdien mense meer, maar hulle raak afgerem en 'n huwelike spat uitmekaar. Ons liggame is nie so gemaak dat ons geduldig aan die gang moet wees sewe dae week teen 'n hoë spoednelheid nie. Ook nie ons gemoedere nie. In hierdie aanbieding, God se oase, gee Rolof Geldenhuis die Bybelse oplossing van hoe om die hoogspanningse lewe te klop. Genoeg spoed te verminder sodat ons weer met mekaar in gevoel kan kom en om gesinsbande te versterk. Die woord van God vertel ons dat daar 'n groepie pelgrims is wat deur 'n dorre woestyn gebied na Beterland reis. Maar dankie Here, daar is egter gereelde oase se op die wandelpad. Ruspunte waar hulle verfris, verkwik en vernuwe kan word. Dink net wat dit vir woestynreisigers beteken om by 'n oase uit te kom. Hulle strompel voor deur die onverbiddelike onderbergsame woestyn, dorstig poot uit, met seer voete gebrand deur die skroewende son, troosteloos en gedryf tot op die randjie van weemoed, dieermodeloosheid. Met eens sien hulle 'n klompie palmbome, wat hulle met beblaarde takke omhoog in 'n gebaar van verwelkoming begroet. Dit kan net een ding beteken. Daar is 'n fontein met vars water hier elders. Met 'n sug van verligting haas hulle in die rigting van die oase en laai hulle begaasie af. Dankbaar val hulle op hul knieë neer en les hulle dors van uit hierdie borlende fontein. Stel jou voor hoe dit moet wees. Uit liefde vir die mens het God aan sy pelgrimsin oase gegee. 'n Plek waar ons ons begaasie kan neersit en diep teë kan neem uit die fontein van verlossing. Daardie God gegewe oase is die Sabbatdag. Dit maak nie saak wie jy is nie. Watter ontbering sê jy ook al op 'n lewenspad deur maak nie. Of daar nou teleurstelling, ontmoediging, droefheid of pyn of verlies aan 'n geliefde is, ons almal betree die Sabbat as mishandelde, gekneuste, gebroken, bloeiende individue. Wat is sienes dit tog nie om die Sabbat te nader vir genesing? verkooking van die liggaam, siel en gees nie. Die Sabbat is God se geskenk aan sy kinders aan die einde van 'n week vol moeite, stryd en ontbering. Die seënings wat die Sabbat meebring, is te danke aan die feit dat dit deur God geseën is. Wat 'n goddelike vreugde. Kom ons gaan terug na daar waar dit alles begin het en ons oorweeg 10 stellings uit die lewenleer van Jesus aangaande die Christelike Sabbat. Dit is Jesus wat die Sabbat tydens die skepping ingestel het. Jesus was van alle ewigheid af saam met die Vader en het deel gehad in die skepping van die wêreld. Hy was inderwaarheid die hoofbewerker van die skepping. Ons lees in Johannes hoofstuk 1 van vers 1 tot vers 3. In die begin was die Woord, en die Woord was by God, en die Woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Jesus was die een wat gespreek het, en dit het tot stand gekom. Die lig, die hemel, die water en land, die plante groei, die son en maan, die see diere, die diere op land en mense. Christus het dit alles geskape, en aan die einde van die skepkingswerk het hy die sabbatdag ingestel. Dit staan so geskryf in Genesis die tweede hoofstuk die eerste 3 verse. So is dan voltooi die hemel en die aarde met alle hanse leermag. En God het op die sewende dag sy werk voltooi wat hy gemaak het en op die sewende dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die sewende dag geseën en dit geheilig omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskape het die aarde te maak. Die Sabbat is dus sedert die eerste week van die skepping Christus se dag. Merk op wat Jesus gedoen het toe hy die Sabbat gemaak het. Hy het gerus. Dit is dus se Christelike rusdag. Hy het dit geseën. Dit is dus se geseënde dag. Hy het dit geheilig. Dit is dus se heilige dag. Die Sabbat sedert die skepping van die wêreld, die Christelike geseënde en heilige rusdag vir alle Christene. Dit is Jesus wat die Sabbat op Sinai bekend gemaak het. In Deuteronomium hoofstuk 4 van vers 11 tot 13 lees ons dat die Here die 10 gebooie op die berg Sinai afgekondig het. In 1 Korintiërs hoofstuk 10 vers 4 verneem ons dat hierdie Here is Christus. Dit is Christus wat op Sinai met Moses gepraat het. Dit is Christus wat die wet op twee klip-tafels met sy eie vinger geskryf het. En reg in die hartjie van hierdie wet Staan die Sabbatsgebod opgeteken. Ons lees in Eksodus hoofstuk 20 vers 11. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Wieer beveel dat die Sabbat gevier moet word? Jesus Christus. Dit maak dan van die Sabbatsgebod 'n Christelike gebod wat op die berg Sinai gegee is. Jesus verduidelik waarom hy die Sabbat gemaak het. Die doel van die Sabbatdag is nie hoofsaaklik om werk te staak en liggaamlik te rus nie. Indien dit die enigste doel was, sou enige rustige dit gegee het. Nee, die eintlike doel van die Sabbat is dat dit 'n gedenkdag moet wees van die wonderbare God wat die aarde in 6 dae geskep het. Dit moes 'n teken wees dat hy die skeper is. Dit sê so in Eksodus hoofstuk 31 vers 16 en 17. En die kinders van Israel moet die Sabbat onderhou deur die Sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond tussen my en die kinders van Israel is dit vir ewig 'n teken. Want in seesteorie het hy die Here die hemel en die aarde gemaak. Maar op die sewende dag het hy gerus en hom verkoop. Nie die sewende dag Sabbat sou ooit die ware gedenkdag van die skepping wees. Dit is die verjaarsdag van die voltooide skepping van die wêreld. Geen ander dag sou dieeg nie. Daarom is die Sabbat in ons tyd belangriker as enige ander tydperk van die menslike geskiedenis. Waarom Miljoene mense aanbid ander gode en die evolusieleer, openlike duiwelanbidding en die nuwe eidsbeweging het die skeppergod uit die gedagtes van nog meer miljoene verdring. Selfs in die grootste gedeelte van die Christelike wêreld word die leer van 'n letterlike skepping as 'n fiksie beskou. Wil jy 'n rede weet waarom dit gebeur het? Hoofsaaklik omdat die meeste mense God se gedenkdag van die skepping vergeet het. Hulle onthou nie meer die sewende dag Sabbat nie. Die vierde gebod begin juis met die woorde: Gedenk die Sabbatdag. Met ander woorde: Onthou die Sabbatdag. Die mens het vergeet om te onthou. As die Sabbat deur die eeu heen behoorlik bewaar was, sou daar nooit 'n afgode dienaar of 'n evolusionis op die aarde gewees het nie. As die mens die Sabbat onthou het, sou ook nie sy Skepper vergeet het nie. Want elke week herinner die Sabbat ons dat God die Skepper en Verlosser is. Dit word pragtig uitgebeeld met Jesus se skepping en verlossingsdaad. Met die skepping start het Jesus op die Sabbat gerus. Op Vrydag het God die skepping van die wêreld voltooi en die dag daarna, die sewende dag, het hy gerus. Met die verlossingsdaad het Jesus weer op die Sabbat gerus. Op Vrydag was Jesus gekruisig en die verlossingswerk was volbring en die dag daarna, die sewende dag, het hy in die graf gerus. Die skepingsvrydag en die kruisigingsvrydag was vir die mens 'n nuwe begin. Die skepingsvrydag beteken die skepping van die mens. Die kruisigingsvrydag beteken die herskepping van die mens en God rus na albei op die Sabbat. Die Sabbat is dus 'n gedenkdag van sowel die skepping as die verlossing van die mens. Dit is een van die groot redes waarom God die Sabbat gemaak het. As ons die Sabbat hou, erken ons hom as die Skepper en die Verlosser en dit is die teken van onverdeelde trou aan hom. Jesus het die Sabbat vir die ganse mensdom gemaak. Mense meen gewoonlik dat die Sabbat vir die Jode gemaak is maar die feite getuig anders. Die Sabbat is tens die skepping gemaak 2500 jaar voor die bestaan van die eerste Jood. Boone het Jesus hierdie punt opgeklaar met die woorde in Markus hoofstuk 2 vers 27. Die Sabbat is gemaak vir die mens. Dis interessant, Christene oor die algemeen erken die 10 gebooie as 'n norm vir 'n gesonde samelewing. Maar wanneer die vierde gebodter sprake kom maarkul het dit offer sy Joods se Sabbat. Maar nou ontstaan die vraag: As die vierde gebod Joods is, waarom is die res van die 10 gebooie nie ook Joods nie? Nee, die hele wet van God is vir alle mense gegee en dus is die sewentdag Sabbat die dag vir die ganse mensdom. Jesus het baie duidelik gesê dat ons nie sommer enige dag as die Sabbat kan vier nie. Hy het net eendag geseën en geheilig, ende dus die sewende dag. Merk op dat hy nie 'n sewende dag geheilig het nie, maar die sewende dag. Nêrens in die skrifte lees ons ooit van enige ander dag wat hy geseën of geheilig het of as regtekes sabbat bekend gemaak het nie. Wiese dag is die sabbat? Wiese eendom is dit? Ons sin of God se? En Jesaja hoofstuk 58 vers 13 sê die Here, dit is sy heilige dag. As jy jou voete ryghou van die Sabbat om nie jou sake op my heilige dag te doen nie. Christus verklaar dat hy die Here van die Sabbat is. Die Sabbat is nie ons eiendom nie. Dit behoort aan Christus. Ons kan nie die dag hou wat ons die beste pas nie. Ons moet die dag vier wat hy beveel het. Ons moet die regtelikse kringloop volg volgens God se volgeorde van dae, nie volgens ons eie nie. Deur die Sabbat te vier, erken ons God se gesag en ons gewilligheid om hom as Skepper en Verlosser te dien. Jesus laat baie duidelik verstaan watter dag die Sabbat is. Aan die begin was dit die 7de dag van die skepingsweek. Genesis 2:3 verklaar dit duidelik. En God het die, die sewende dag geseën en dit geheilig, omdat Hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskape het deur dit te maak. Tweedens, tydens Israel se omswerwinge in die woestyn, het Jesus duidelik gesê watter dag is die sewende. Deur die drievoudige wonderwerk in verband met die gee van die manna, het God die sewende dag Sabbat 40 jaar lank aangedui. Kom ons kyk vlugtig na hierdie drie wonderwerke. Wonderwerk nommer 1. Op Vrydag het 'n dubbele porsie manna geval. Ons lees so in Eksodus hoofstuk 16 vers 29. Kyk, omdat die Here julle die Sabbat gegee het, daarom gee hy julle op die sesde dag brood vir twee dae. Wonderwerk nommer 2. Eksodus 16 vers 27 verklaar dat op die sabbat het geen manna gekval nie en op die sewende dag het van die mense uitgegaan om in te samel maar hulle het niks gekry nie wonderwerk nommer 3 ons lees in Eksodus 16 vers 24 op die sabbat het die manne nie bederf en nie en daar het geen wurms ingekom nie hiermee het god ook getoon dat hy nou letend is op die wyse waarop die sabbat gehou moet word Daar is. Toe Jesus die tien gebooie op Sinaai gegee het, het hy duidelik verklaar dat dit die sewende dag moes wees. Die Bybel sê in Eksodus hoofstuk 20 vers 11: "Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig." Die hele Bybelse geskiedenis was dit nog altyd die sewende dag. Maar watter dag is die sewende? Ons hoef maar net die kalender te raadpleeg. Doen ons dit, vind ons dat Sondag die eerste dag en Saterdag die sewende dag is. Hierdie sewende dag wat Saterdag genoem word, is die Sabbatdag wat Jesus ons beveel het om te vier. Maar u vra, hoe weet ons of Saterdag die sewende dag van die Bybel is? Ons kan dit op 3 maniere vasstel, naamlik die Pasnaweek, die Joodse volk in die kalender. Kom ons kyk vlugtig na hierdie drie bewyse. Eerstens, die Pasnaweek. Lukas hoofstuk 23 vertel die verhaal van Jesus se kruisiging en opstanding. In hierdie verband word drie dae agtereenvolgens genoem. En dit was die dag van voorbereiding en die Sabbat wou aanbreek. En die vroue wat saam met hom van Galilea gekom het, het ook gevolg en die graf gesien en hoe sy liggaam neerge lê was. Daarop het hulle teruggegaan en speserye en selfbereiën op die Sabbat gerus volgens die gebod. In baie vroeë môre en op die eerste dag van die week het hulle en ander saam met hulle by die graf gekom en die speserye gebring wat vir hulle toeberei was. Ons lees nou dieselfde verslag van gebeure in die nuwe vertaling. In dit was Vrydag en die Sabbat het al begin aanbreek. Die vroue wat saam met Jesus van Galilea af gekom het, het saamgeloop en die graf gesien en gekyk hoe sy liggaam neerge lê word. Daarna het hulle ys toe gekaan en reukolie en selfreg gekry. Op die Sabbatdag het hulle gerus, soos die gebod bepaal. Die Sondagmore, baie vroeg, het die vroue na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle reggemaak het. Drie dae word genoem. Vrydag, die voorbereidingsdag, die dag waarop Jesus gekruisig is of Goeie Vrydag soos mense dit nog vier. En dan Saterdag, die Sabbat toe Jesus in die graf gerus het. En dan Sondag, die eerste dag waarop Jesus opgestaan het. Die Bybel verklaar dus sonder enige twyfel dat Saterdag die ware Sabbat van die Here is. Die tweede manier om te weet of Saterdag die Sabbat van die Bybel is, is die bewyse van die kalender. Wat die volgorde van die weekdae betref, volg ons vandag nog presies dieselfde kalender as die wat in die jaar 31 na Christus in gebruik was. Ons sewende dag is dus presies dieselfde as toe, die 1 wat ons Saterdag noem. Die derde manier om te weet of Saterdag die Sabbat van die Bybel is, is deur bewys van die Joodse volk. Die Jode is oor die hele wêreld versprei. Waar mens die ortodokse Jood ook al aantref, of dit in Jerusalem, of in Kaapstad, of in Johannesburg is, sal jy vind dat die sewende dag Sabbat Saterdag gevier word. Die Joodse volk het nog altyd Dieselfde dag het die reuue onderhou en die dag wat hulle erken is steeds Saterdag. En Jesus het dieselfde dag as die Judeë gehou. Daar bestaan dus geen twyfel nie dat die sewende dag van die Bybel dieselfde dag is wat ons tans Saterdag noem. Dit is die ware Sabbat van die Here. Wanneer presies begin en eindig die heilige ure van die Saterdag? Die Bybelse afbakening van daa is met sonsondergang tot sonsondergang. Ons lees in Lukas 23 vers 54: En dit was die dag van voorbereiding en die Sabbat wou aanbreek. Met die skepingsverhaal in Genesis 1:5 verneem ons: Dit was aand en dit was môre, die eerste dag. In Levitikus 23 Vers 32 stel die Here hierdie saak duidelik. Van aand tot aand moet jy jou jyl Sabbat hou. Van 12:00 tot 12:00 om middernag is 'n Romeinse indeling van tyd. Die Bybelse Sabbat word dus van Vrydag aand tot Saterdag aand son se ondergang gevier. Laat ons ons afspraak op Vrydag aand met sononder met God nakom. Nie omdat ons moet nie. Mar verwens hierdie heerlike voorreg. Ons kan ons saligheid nie so verdien nie, maar ons kan ons liefde so betoon. God beskulder nog sonsondergange, asof die lig een groot doek is, volg sy kwast die son na die weste en verf die hemel met kleure, bokant die golwe oor die berge of op 'n stil waterplas. Ons het 'n afspraak met die meesterkunstenaar. En hy verf harte net so mooi so sonsondergange. Hy neem die pragtige kleure van sy eie karakter en werkende in ons lewens in. Die Sabbatuur is ons afspraak met die hemelse kunstenaar. Nie om ons portrette laat skouer nie, maar om sy beeld in ons harte geskilder te kry. Ek wil daardie afspraak nakom en ek 'n belangriker ongeleentheid as iets wat tot nog toe genoem is, is dat Jesus tydens sy aardse bediening die sewende dag Sabbat as heilige dag van God gevier en voorgestaan het. Jesus het geen Joda of titel van die wet wat te Hiep Sinaai gegee het verander nie. Hoor wat sê Jesus in Matteus hoofstuk 5 van vers 17 tot 19. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar, ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een joter of een titeltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het nie. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Die Sabbatgebot is een van die 10 gebooie. En as Jesus sê dat hy nie een Joodse of titel van septing gebooie verander het nie, dan sluit die Sabbat ook in. Christus was so begaan oor die heiligheid van die Sabbat dat hy vir sy disippels gesê het in Matteus 24 vers 20: "Bid dat julle vlug nie in die winter" op die Sabbat mag plaasvind nie. Hierdie teks verwys na die vernietiging van Jerusalem deur die Romeinse leiers wat in die jaar 70 na Christus sou plaasvind. En heel duidelik was Christus besig om sy disippels te vra om die Sabbat vir 40 jaar na sy dood te onthou. Hierdie voorspelling sou uiters voortyf gewees het as die Sabbat by die Kersfees verval. Maar die Here het geweet dat sy Sabbat sal nie verval nie. Jesus het self het ook volgens die voorskrifte van die wet geleef. Christus se en Johannes 15 vers 10. As jy hulle my gebooie bewaar, sal jy in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Jesus het vir alle Christene 'n voorbeeld gelaat. Dit was sy gewoonte om die sewende dag Sabbat te vier. In Lukas 4:16 staan geskryf: "Toe kom hy na Nasaret waar hy opgevoed was, en soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op om te lees." Ons sien dus dat die voetstappe van Jesus, ons Here en voorbeeld, Sabbatvierende voetstappe was. Sy voorbeeld is nou gesê deur sy disippels nagevolg. Jesus en die Jode dikwels gebods oor die wyse van Sabbatsonderhouding maar nooit oor watter dag dit is nie. Die Jode het allerlei oordadige eise op Sabbatviering gelê, maar Jesus het hierdie mensgemaakte regulasies afgeskaf en vir die mens getoon hoe die Sabbat werklik gevier moet word. Jesus sê die Sabbat in sy regte perspektief gestel. Hy het die Sabbat nie 'n dag van moenie's gemaak nie, maar 'n dag waarop goed gedoen kan word. Jesus sê in Matteus 12 vers 12. So is dit dan geoorloof om op die Sabbat goed te doen. Hy het geleer dat om menslike lyding te help verlig nooit in die gees van die Sabbat indruis nie. Christus se volgelinge het ook die sewende dag Sabbat gevier. Sy disipels het sy voorbeeld versigtig gevolg. Aangaande die vroue by die kruis staan daar in Lukas 23 vers 56 geskryf. Op die Sabbatdag het hulle gerus volgens die gebod. Die apostels het die Sabbat gevier. Van die beroemde apostel Paulus staan daar in Handelinge 17 vers 2 geskryf. En volgens sy gewoonte het Paulus na hulle gegaan en drie sabbate lank met hulle gespreek uit die skrifte. Jakobus, die voorzitter van die groot raadsitting wat in die jaar 52 na Christus in Jerusalem vergader het, Het in hierdie tyd woordigheid van die apostels en honderde ander Christene na die sewende dag verwys as die Sabbatdag. Lukas het in die jaar 62 na Christus skryf, noem dit die Sabbatdag. Ons lees so in Handelinge 13 vers 44. En op die volgende Sabbat het beina die hele stad saamgekom om die woord van God te hoor. Selfs die bekeerde heidene het Paulus uitgenooi om die woord van God op die Sabbat aan hulle te verkondig. In Handelinge 13:42 staan geskryf: Die heidene het versoek dat daai die woorde op die volgende Sabbat tot hulle gespreek sou word. Van die 118 verwysings na die Sabbat in die Bybel, kom 58 in die Nuwe Testament voor. En elke verwysing waar die Sabbat geëerbiedig, en daar word nooit eens geskimp dat die Sabbat ontbind of afgeskaf is nie. Laat ek hierdie vraag stel met al die Christelike goedgesindheid moontlik. As die Christene van die Nuwe Testament die sewende dag, Saterdag, geheilig het, watter rede is daar vir hedendaagse Christene om van hulle te verskil? Die kerk in die laaste dae van die wêreldse geskiedenis sal Christus se voorbeeld nog volg deur die sewende dag Sabbat te vier. In Openbaring 14 van vers 6 tot 11 lees ons aangaande boodskap wat die kerk van God op aarde wêreldwyd sal verkondig. Hierdie boodskap doen op die mensdomme beroep om weer die Skepper God aanbid en die Sabbat te vier. Almal wat dit ontvang, word in vers 12 beskryf. Hier kom die leidsaamheid van die Heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring hoofstuk 12 beskryf die kerk van Christus wat deur Satan vervolg word, maar uiteindelik triomfeer. Een van die kenmerke van Christus se kerk word hierin vers 17 aangedui. En die draak was vertoerend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. In die laaste dae van die aardse geskiedenis sal talle mense terugkeer na die onderhouding van al God se tien gebooie en dit met die sewende dag Sabbat insluit, want Jakobus hoofstuk 2 vers 10 sê, want wie die hele wet onderhou Maar in een opsig struikel het aan almal skuldig geword. Die Christelike Sabbat sal op die nuwe aarde van God gevier word. Al die bewoners van die nuwe aarde sal Sabbat vier. En as ons nie nou die Sabbat hou nie, hoe gaan ons dit daarhou? In Jesaja 66 vers 22 en 23 lees ons: Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak, Voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here. So sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. In elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. Daar sal niemand sommer enige dag vier nie. Op die pragtige nuwe aarde sal Jesus en sy verlossers almal die Sabbat vier. Dit beteken echter nie dat almal wat die Sabbat onderhoue toegangskaartie na die hemel het nie. O nee. Dis nie Sabbathouers wat die hemel toe gaan nie, maar wel wedergebore Sabbathouers. Wat is die voordele van Sabbatserus? In vandag se gejaagde lewe val mense letterlik oor mekaar. Daar is mense wat uitgebrand is. Gesinne verbrokkel as gevolg van die las. Maar God bied die Sabbat as 'n soveel beter manier vir 'n gelukkige bestaan. Kom ons kyk na spesifieke voordele van die Sabbatrus. Eerstens, die heilige ure van die Sabbat bied ons 'n wonderlike geleentheid om 'n gevoeling te kom met ons wortels, 'n godse geskape wêreld. Wanneer laaste jy in jou gesindheid tyd geneem om werklik die stille skoonheid van 'n bergpaadjie of 'n kappelende stroompie te geniet? Die Sabbat gee ons tyd om saam met Jesus teer te bring en om kykies te kry van die wondere wat hy vir ons geskape het. Tweede, op die Sabbat ervaar ons die vreugde van aanbidding en gemeenskap met ander Christene. Die Here doen 'n beroep op sy volk om die Sabbat in verlustiging te maak. Waar die kinders van die Here met vreugde by die kerk saamkom om hom te aanbid en te loof vind hulle die sabbat inderdaad in verligting 'n fees, 'n voorsmaak van die hemel wanneer almal uiteindelik gelukkig saam sal wees. Die sabbat voorsien geleenthede om bedagsame dade te verrig. Was daar 'n buurman, 'n buurvrou siek gedurende die week en jy het nie kans gehad om te gaan besoek nie? was daar 'n vriendin wat jou simpatieke oor nodig gehad het maar weens die druk van die lewe kon jy nie daardie liefdevolle aandag gee nie Jesus beveel aan soos dit dan geoorloof om op die Sabbat goed te doen die Sabbat is 'n dag om gesinsbande te versterk toe Christus beveel het op die Sabbat mag jy geen werk doen nie kon hy nie 'n beter voorskrif aan oorwerkte vaders en moe moeders gegee het nie Die Sabbat is 'n reëse stopteken vir huisgesinne. Die Sabbat verseker die tyd aan die hele gesin om met mekaar in aanraking te kom en saam te wees. Die Sabbat is vir al 'n tyd wanneer Jesus naby aan ons kom. Elke verhouding het kwaliteit tyd nodig en so ook ons verhouding met Christus. Die Sabbat bied aan ons die ekstra tyd vir Bybelstudie en gebed, ekstra tyd om net alleen met Christus te wees in 'n stil plekie. Interlooster Dis Sabbat is juist deur God ingestel om geestelike moedeloosheid te voorkom. Toe Jesus die Sabbat geskep het, lyk dit amper asof hy ons geslag in gedagte gehad het. Dit is presies wat ons nodig het in ons stresgevulde lewenswyse. 'n Dag wat waarlik 'n totale wegbreek van alle ander dinge is, 'n dag om God te aanbid, weer 'n aanraking met die skepping te kom en te konsentreer op verhoudings in plaas van dinge. In Openbaring hoofstuk 14 het die profeet Johannes die verlosters in die koninkryk van God gesien. Waarom is daardie mense in die koninkryk? Die vier rûfers vertel ons: "Dit is hölle waar die lam voor waar hy ook heen gaan." Hulle het in die voetspore van Jesus gevolg. En ons het reeds gesien dat Jesus se voetspore deur die eeu heen sabaatsonderhoudende voetspore was. Dit is die voetspore waarna hy ons nou beveel om vandag te volg. Ons lees in Johannes 10:2 vers 6. Hy het sê dat hy en hom bly behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. As ons nie in sy voetspore volg nie, watter paadjie sal ons dan bewandel? wyssel ons volg en wat sal die toekoms vir ons inhou by 'n sekere geleentheid het 'n menigte van Jesus se disippels hom verlaat Jesus het baie dinge gesê wat teenstrydig was met hulle vooropgestelde opinies en dit het hulle nie aangestaan nie Johannes skryf in hoofstuk 6 vers 60 en baie van sy disippels het gesê toe hulle dit hoor hierdie woord is hard wie kan dan aan luister die bedroef wen het hom self tot die 12 disippels en vra Wil julle nie ook weggaan nie Petrus antwoord Here, na wito sal ons gaan. U het die woorde van die ewige lewe. Vriende, soms is die boodskap hard in ons ore. Moeilik om te aanvaar. Moeilik om uit te leef. Maar die enigste veilige weg is om naby Jesus ons heiland te bly. Hy is die weg, die waarheid En die lewe. Wanneer ons sy Sabbat aanneem, doen ons dit omdat dit die weg van Jesus is. Dit is sy liefde wat ons dring om die Sabbat te hou. Mag God ons die geloof en die moed skenk om self ook so te wandel soos hy gewandel het in die ou paie waar tog die goeie weg is. In Jeremia hoofstuk 16 lees ons: So spreek die Here Staan op die weë en kyk en vra na die ou paaië waar tog die goeie weg is en wandel daarin en jy sal rus vind vir jou siel. Maar hulle het gesê ons wil daar in nie wandel nie. Nadat alles oor die Sabbat gesê is wat gesê kan word wil ek aan jou 'n lewensbelangrike vraag vra waaroor ons almal die ene of ander tyd te staan sal kom. Kan jy die Here van die Sabbat Want wat sal 'n mens tog baat as hy 'n deeglike kennis van die Sabbatwaarheid het en dit in elke besonderheid uitleef, maar hy het nog nie die Here van die Sabbat ontmoet nie. Jesus is bewus van jou stikkende lewe, van jou hartseer, van jou verpletterende drome. Hy roep jou tot 'n geestelike rus. 'n Rus van jou eie werke, 'n staking van sonde en die onderhouden van die sabbat is Jesus se simbool van daardie rus. Het jy al tot rus gekom? Jesus nooi jou. Kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Kom ons bid. Liewe Here, neem my moeë liggaam, my verwarde gemoed en my rustelose gees in u arms. Gemaai rus, eenvoudig net stilte en rus. 'n Rustige bewussyn van innerlike. Amen.